Welkom na ons video oor die bestuur van projekkoste en begrotings met behulp van MS Project Sagteware. Hierdie hulpmiddel bied kragtige funksies om finansiële aspekte effektief op te spoor en te beheer, wat akkuraatheid verbeter en bestuur dwars deur die projeklewensiklus stroomlyn. Aan begin, stel op jou projek deur 'n nuwe layer te skep en basiese inligting soos begin- en einddatums in te voer. Hierdie fundamentele stap verseker dat alle projekbesonderhede van die begin af georganiseerd is. Definieer vervolgens alle projekte take en mylpale. Voer hul in duur, afhanklikhede en vereiste hulpbronne. Hierdie gedetailleerde beplanning is noodsaaklik vir akkurate skedulering en hulpbrontoewising. Ken koste toe aan elke taak deur hulpbrontariewe en vaste koste in die hulpbronblad op te stel. Koppel hierdie koste aan take in die Gantt-kaart aansig om 'n duidelike finansiële oorsig te handhaaf. Ontwikkel 'n omvattende projekbegroting deur beraamde koste vir elke taak en hulpbron in die kostekolom van die taakgebruik aansig in te voer. Hierdie stap is noodsaaklik vir finansiële beplanning en beheer. Hou gereeld die werklike koste dop deur die taakgebruik en hulpbrongebruik aansigte met huidige uitgawedata op dateer. Hierdie aanhoudende monitering help handhaaf finansiële akkuraatheid en verantwoordbaarheid. Gebruik MS Project se ingeboude verslagtoeningsinstrumente om koste en begrotingsverslae te genereer. Verslae soos kosteoorsig en begroting teenoor werklike bied insigte in finansiële prestasie en projekgesondheid. Analiseer afwykings deur beplande teenoor werklike koste te vergelyk met behulp van afwykingsanalise-instrumente. Deur afwykings vroegtydig te identifiseer, kan tydige regstellende stappe gedoen word, wat verseker dat die projek binne begroting bly. Stoor 'n basislyn van die projekbegroting na spoorveranderinge oor tyd na. Hierdie basislyn dien as 'n verwysingspunt om prestasie teenoor die oorspronklike plan te meet, wat finansiële bestuur help. Ten slotte, die gebruik van MS Project Sagteware vir die bestuur van projekkoste behels die opstel van die projek, die toewising en dophou van koste, en die gebruik van verslagtoeningsinstrumente. Hierdie praktyke is die sleutel tot suksesvolle finansiële bestuur. Dankie vir die kyk.